Selfs vanoggend met Henry, baie van julle sal haar ken van die brug 2 af, van die Suidhuis af. Henry, baie welkom by Krulkop. Hoe gaan dit vandag met jou? Baie dankie dat ek hier so kan wees. Dit gaan baie goed met my. Ek sit hier in die Kaap vir die Silwer Skermfees, so ek kan glad nie kla nie. Oh nee, life is tough for celeb, né? Nee, ek sal nou nie so sê nie. So maar nog steeds net 'n gewone plaasmeisie. Ja, en weet jy wat, dit is hoekom ek van jou gehou het van die begin af. Vandat jy in daai programme gekom het, vandat ek dit begin kyk het, was jy een van my gunsteling. Purely net oor, ek kan die mens gesien het in jou. Jy weet, ek weet nie, want jy weet, jy het gesê as 'n advokaat, en jy weet, jy saai deur daai hele met COVID en alsmaar. Ek het net onmiddellik van jou as 'n mens gehou, en ek dink as ek in die brug sou deelgeneem het, sal ek en jy goed oor die weg kom het. Ek dink so, want jy lyk vir my na iemand wat almal 'n kans gee. Jy check 'n ding ook eers uit, jy weet, voordat jy sommer 'n opinie maak oor iemand. Is ek reg oor jou? Ja nee, absoluut. En baie dankie vir daai komplimente, maar dit is maar wie ek is, what you see is what you get. Ek het al te veel dinge in my lewe deur om speletjies met mense te speel. En dit was deel van my strategie van die begin af om nie vir mense te wys hoe sterk ek eintlik is nie, maar om net almal eers uit te kyk en dan vas te stel waar het hulle my die nodigste en hoe kan ek die spel die beste speel tot my eie voordeel. En dan tree jy in. Jy hoef nie altyd van die begin af met 'n groot geraas daarin te kom nie. Ja. So, Maar dink en jy dit nie het vir my gewerk. Ja. Nee, ek hoor jou, want ek het lekker gelag een of twee keer, toe sê ek my man, sy's nou 'n tipiese advokaat. Okay? Sy kyk eers na die saak en dan kry sy al haar feite. En jy weet, is dit Ons maak 'n ingeligte besluit. Ja, jy maak 'n ingeligte besluit. En wat ek ook regtig van jou as speler gehou het, is jy het nie dat jou emosies die oorhand kry nie. Jy het dit nie 'n emosionele ding gemaak nie. Ek kan nie nou mooi onthou die een spesifieke ding nie, maar jy het letterlik met jou kop 'n besluit gemaak. En dit het my nogal uitgestaan van jou. Is dit iets wat jy altyd reg kry? Omdat ek meeste van die tyd in my lewe altyd die sterk een moet wees, is dit maar iets wat jy leer dit vir jouself aan, maar mens wil jouself ook nie tot daai mate blootstel aan almal nie, want al is jy nou in 'n lekker huis en Suidhuis en daar's vriende wat jy gemaak het, jy kan nog steeds eintlik niemand vertrou nie. So die ally wat jy het is eintlik jouself, en dit is jou keuse, watter deel van jou storie gaan jy nou gebruik of misbruik tot jou voordeel, en hoe jy die spel gaan speel en hoeveel van jouself wil jy blootstel, want jy is nou op TV, jy maak jouself oop vir ander mense, en vir my is dit, jy maak beter besluite as jy cool, calm en collected is. Ja, nee, ek dink mense kan nog geleer by jou oor dit. Hoorie, so ek sien op jou foto's, jy het 2 honde. Nou ek het nou gaan Google, want ek het nie 'n klou wat honde dit is nie. So sê vir my, is dit Australian Cattleback of 'n Texas Heeler of nie een van die twee nie? Nee, jy het dit amper reg. Dis 'n bietjie van albei. So hulle is Australiaanse beeshonde, Australian Cattle Dogs. Okay, hoe oud is hulle? So ek het vir Nina, sy's nou 8 en Wilson is 6. En hulle het saam met my teruggekom van Botswana af, en my katjie, Her Excellency Grace Mugabe. Jy moet my tog 'n foto stuur van haar asseblief. Dat ek net kan. Risa, dan sien ek ook daar's klein kinders in jou foto's. Is dit jou kinders? Nee, dis my boetie se kinders. Ek kan weens komplikasies nie kinders hê nie. Ek het 6 weke terug 'n hysterektomie gehad weens komplikasies. So dit is my boetie se kinders en ek is baie lief vir hulle en hulle is baie besig en hulle is baie oulik. Maar ja, dit is syne. Jy kan hulle teruggee. Ja. Nee, ek hou nogal daarvan, want ek het ook nie kinders nie. Ek kan ook nie kinders kry nie, en toe ek dit nou sien, het ek gewonder oor dit, want ek is ook 'n tannie en ek het lank vir baie jare gewonder hoekom kan ek nie kinders kry? Ek het eintlik baie gehuil daaroor. Maar ek het nou heeltemal vrede daarmee gemaak, en soos jy nou sê, dit is tog lekker om iemand se tannie te wees, né? Ja, dit bly nog steeds spesiaal, en jy kan daai kindertjies nog steeds verskriklik baie bederf, maar jy moet in jou hart vrede hê met daai keuse, want daai pad was nie vir my bedoel nie, en dit is wat dit is. Ja, nee, exactly dit wat jy sê. Want ek het spesiaal hierdie T-shirt aangetrek vir jou dag vir dag. Ja, so, want ek het jou COVID storie gelees van jou vriendin LZ,
ek het nog al 'n traan gepik daaroor. Dis kry skoon nou 'n klop aan die keel. Sjoe, jy's regtig deur 'n baie moeilike tyd en jy weet en ek kan nie vir jou praat nie, maar sal jy saamstem as mens deur sulke tipe goeters gaan, maar dat dag vir dag is half die beste ding wat jy kan doen in die lewe. Ja, absoluut. Dit is jy kan net soveel in 'n dag doen en dit help nie jy bekommer jouself oor wat môre gaan gebeur of huil jouself dood oor wat gister gebeur het nie. Jy moet die beste maak van vandag want dit is wat jy het. Jy weet nie wat môre gaan gebeur nie. En baie keer as jy baie swaar kry of baie siek is, dan wil jy net deur die dag kom. Jy wil net weet jy kan jou oë toemaak vanaand en as jy môreoggend weer kan opstaan of wakker word, dan is dit another day to fight. So dag vir dag, ek dink dit word baie geunderplay. Dit is 'n baie powerful statement. Ja, ek dink eintlik hulle moet dit al in laerskole vir kinders leer. Jy weet, wat as jy daai mindset in die lewe, maar dan again, miskien nie, want jy moet ook eers deur goed ervaar, né, om te besef wat eintlik die werklikheid daarvan is. Want mens vat dit so van selfseker. Ons kleer nou ons hare, maar wysheid met die grysheid. Oeh, ja, nou even go there. Want ek is so bly gewees. Hoorie so, nou waar het jy geleer om te boer? Ons is al derde generasie op die plaas. So ons het maar by my pa groot geword. Hy het ons geleer boer. Ons het altyd my ouers het altyd gelag. Hulle het vir my babiepoppe gekoop en alles wat 'n klein dogtertjie wil hê, maar as hulle my kry as ek buite in die veld met een of ander diertjie of 'n kalfie op my skoot of weet ek wou nooit binne in die huis gewees het nie. Ek het 'n versameling goggas gehad en ek wou weet wat eet hulle, hoekom is hulle hier, wat doen hulle, hoe kan ek na hulle kyk? So dit is maar 'n voorreg wat ek gehad het om so groot te word. En toe ek jonk was het ek gesê, jy weet, veral as jy in 'n klein dorpie groot word, jy wil nou nooit weer terug gaan soontoe nie. Jy gaan in 'n groot stad bly of jy gaan oor see bly en op die einde van die dag is ek nou terug in my hometown en dit is so lekker om daar te wees. So ek het nou 'n full circle gedoen. Ek het alles gaan doen wat ek wil doen, gaan toer. Ek het vir 10 jaar in Botswana gebly en nou is ek weer terug by die huis en dit voel of ek daar moet wees. Dit is waar ek op hierdie stadium in my lewe moet wees. Ja, dit is amazing. Hoorie so, Botswana, sjoe, wat 'n pragtige plek. Ek dink dis underrated. Ek dink nie mense besef hoe mooi is Botswana nie, né? Dit is regtig baie mooi en veral vir my is die Kalahari 'n baie spesiale gedeelte. Dit is nou nie soos die Okavango Delta wat so skersfees is en duisende diere is nie. Partykeer moet jy maar 'n bietjie soek in die Kalahari, maar daar is soveel mooi, die rooi sand, die gras, die doringbome, die sonsondergange, daar's maar hulle sê as die rooi sand eers in jou skoene is, dan is jy nooit weer dieselfde nie en dit is so. Ek is mal oor. Dit is so poetic. Dit is so beautiful wat jy nou gesê het. Ja, dit voel vir my dit moet in 'n liedjie kom van Valiant Swart of wat ek weet nooit om sy naam te sê nie, van Valiant Swart. Dit klink vir dit moet in 'n liedjie kom. Dit is so beautiful wat jy nou gesê het. Ek is mal oor. Maar dis die Kalahari met jou hart praat en ek sou oorspronklik net vir 2 jaar gegaan het. Ek het alleen gegaan op my eie en baie mense vra, hoe kan die vrou alleen na 'n vreemde Afrika land toe gaan? Maar dit is wie ek is. Geen uitdaging is vir my te groot nie en dis vir my lekker om bietjie te explore en nuwe dinge te doen wat buite jou gemaksone is en op die einde van die dag was ek 10 jaar daar gewees en dit was regtig vir my lekker en ek ruil dit vir niks nie. Al het dit amper my lewe gekos met COVID. Ja, sjoe, nee, dit is ongelooflik want dis actually my vraag ook. Wat het jou laat besluit om in te skryf vir die brug? Ek het seisoen 1 saam met my pa gekyk en ons het baie van dit gehou omdat dit baie in die natuur is. Die natuurtonele was vir my ongelooflik mooi. Altyd was hulle al die klaringswys of die woudwys. Maar ons hou ook van 'n uitdaging en hy maak toe 'n grap en sê ek dink jy moet inskryf. Toe seisoen 2 se inskrywings nou oopgaan en ek dink okay, kom ek gooi nou maar 'n klip in die bos en ek skryf in en ek gaan deur en ek sê vir hom, so by the way, ek is deur na die volgende ronde. Toe dink ek maak 'n grap, want is ek eintlik ernstig. En ek het ingeskryf om vir myself 'n geleentheid te gee om bietjie deur 'n lekker challenge te gaan, om nie, jy weet, ek is nou deur baie trauma, so nie om vir jou lewe te veg of iets wat
so swaar is nie. Hierdie is eintlik 'n lekker uitdaging. Dis 'n spel wat jy speel, jy's in die natuur. Vir my is dit nie 'n probleem om koud te kry en te kamp en buite te lewe en planne te hoef te maak nie, want mense is gewoond daaraan. En ek kon net 'n bietjie ontspan en eintlik in my element wees vir 'n slag. Sjoe, nee, dit is, hoorie, maar jy's so reg oor die setting, die produksie is vir my persoonlik, né, is hierdie een van die beste realiteitsprogramme ooit in Suid-Afrika. Regtig, Henry, dit is hoe ek voel daaroor. Die deelnemers, die emosies. I mean, ek het letterlik gehuil, gelag, geskree, dan sit ek reg op in die bed. Dit het elke emosie uit my, jy weet nooit wat om te verwag nie. Ek dink regtig waar die produksiespan, jy het actually baie mooi post oor toe geskryf en ek het gaan kyk, dit is so mooi wat jy geskryf het. Maar dis is so beautiful en die fotografie en die, kyk, hy slanggoed het my afgesit. As hulle die slange wys, dan dink ek, wat ek wil ook inskryf nou, dink ek, nee, ek weet nie, my slang sit my so 'n bietjie af. Nee, die produksiespan is ongelooflik talentvol. My mond het oopgehang want in die eerste seisoen is dit nou net een span mense. Nou het jy 2 huise en vir ons was dit absoluut onvoorspelbaar. Hulle het nou geweet wat gaan gebeur met die briefies en goed, maar ons het nie. Ons het eers geweet daar's 'n ander huis nie. Nou moet jy weet van dat jy jou oogies oopmaak in die oggend, is al kameras op jou. Jy's opgemaak, daar's goed in die huis, so hulle hoor die hele tyd, dis hoekom hulle sê die brug weet alles, want hulle weet alles. So om al daai video's en klank en goed te gaan verwerk, ek meen dis 24 uur wat jy in 'n 50 minute episode en niks word uit konteks uitgehaal nie. Alles is presies soos wat dit gebeur het en dit is net absoluut ongelooflik wat daai mense kan regkry. Ek kry hoendervleis as ek daarvan praat, want dit is net ongelooflik. Ja, nee, ek stem regtig saam met jou. Hulle dit is vir my genuine uit my hele hart uit een van die beste realiteitsprogramme. Regtig. Hoorie, maar ek wil nou net sê, dit gaan dalk 'n bietjie negatief klink, maar die narrator, die brug. Hoekom praat hy so stadig? Wat is die rede? Weet jy miskien? Die drama. Nee, ek weet dit is Neil Sandilands en ek is mal oor sy stem, so dit kom my glad nie, maar ek dink hy moet dit bietjie dramatiseer. Ja. En dit is ek dink dit dra, want die brug is baie dieper as net kom ons bou 'n brug en jy weet, ons speel die spel. Dit is daar's so baie lae, so ek dink jy het dan iemand of 'n dramatiese stem nodig om bietjie by te dra tot die drama wat daar aangaan, want jy is eintlik bietjie verskrik daar. Jy's tussen vreemde mense, jy's in die wildernis, daai briefies op daai posvlot is so onvoorspelbaar. Partykeer is jy te bang om te roei om die pos te gaan haal, want jy dink daar kan staan, jy het nou die briefie kom haal, baie, jy gaan huis toe. Ja. Dit is hoe onvoorspelbaar dit is. Jy het nooit geweet wat gaan volgende gebeur nie. Jou handjies het gesweet en jou hart het wild geklop. Maar ek dink dit dra net by tot daai onvoorspelbare element om dit bietjie dramaties te maak. Ja, nee, ek hoor wat jy sê, dis net, maar hy het 'n baie mooi stem. Hulle het die regte stem vir dit. Hy het regtig 'n baie mooi stem. Hoorie, so ja, so dis basically al waaroor ek wil gepraat het. Ek wil net vir jou sê, ek dink jy was 'n fantastiese deelnemer. Net 'n laaste ding wat ek vir jou wil vra, hoe het hierdie brug jou lewe verander? Want weet jy wat, jy's reg, né? Dit gaan oor baie meer as net die brug bou. Dit gaan oor brûe waaroor jy moet kom in jou eie lewe. So ek dink daar's 'n baie mooi boodskap. Want kyk, een van my ander gunstelinge was Louwelen. Hy het so my hart geklim, né? Ek huil nou nog oor daai R40,000 wat hy nie gekry het nie. Ek chonk letterlik oor dit, okay? Want omdat ek nou sy situasie, maar ek het so lief geraak vir hom. Maar mens raak amper lief vir almal, maar wat het jy uit die brug uit vir jouself gevat as 'n persoon? So ek dink vir alles hier tussen vreemde mense is partykeer probeer jy inpas, so jy sal dalk grappies maak wat jy nie noodwendig altyd maak nie, of jy sal anderster optree, maar ek het daar was, omdat daar so baie onsekerheid was, weet jy nie hoe jy moet aanpas nie, maar ek het daar geleer van die verkleermannetjie af. Jy hoef nie te verander wie jy is nie, maar jy kan aanpas by jou omstandighede, maar jy bly dieselfde mens, en dit is vir my belangrik, en buite die brug ook.
wees net wie jy is, want die regte mense sal jou altyd aanvaar net soos wat jy is. Jy hoef nie voor te gee om enigiets anders te wees nie. En die regte mense is lief vir jou met al jou foute, met al jou drama en wat ook al jy mee saamkom, Ja. want ons elkeen is ons eie pakkie, maar moenie verander wie jy is nie. Sure, dis beautiful wat jy nou sê. Almal het hulle eie tribe op die einde van die dag. Kry net jou mense. Moenie ander mense probeer. Find your tribe and love them hard. Ja, ek love dit. Dit is 'n beautiful einde.